Dominee Gerry, jy moet net versigtig wees as jy hier praat en hulle wil hê jy moet ophou praat, skakel die klank af. Vriende, goeiemôre. Dis heerlik om vir julle te kan sien. Dit is 'n wonderlike voorreg om ook hier te kan staan. Ek sou vandag nou by my kinders in Namibië gewees het, maar baie van u weet nou en dra kennis van wat gebeur het, dat u da Dinsdagoggend terwyl ons die bed opgemaak het, het sy eenvoudig net eenvoudig geval, agteroor geval, en my vrou was besig om dood te gaan. Mediese het dit ook bevestig, dat dit een hartblok is. Eers het hulle gedink, dit is een hartstilstand, toe het hulle gedink, dit is een klot deur die hart, een bloedklont, en toe het die hartmonitor toe dit aangedui of uitgewys, gediagnoseer, dat dit een hartblok is. Dit beteken dat jou hartritme so uitgaan, dat jou onderste en boonste hartkamers nie in synchronisasie is nie, en hulle kan nie die bloed deurvoer nie. Maar ek wil sommer net vir u sê, die Here het vir haar erg waar gehelp, en dat sy dan wel weer herstel het. Ek moes hartmassering op haar toepas, deur die genade van die Here kop gehou het om dit te doen, en Ida lewe, en sy is toe opgeneem by die intensiewe eenheid met verskeie toetse, en eers donderdag aand die by 8:30, toe het die hartmonitor, of die hartmonitor het toe nou aangedui, dat dit een hartblok is. Sy toe vrijdagmiddag, het sy een pasangeer gekry, en het gaan met daar baie goed, sy drink toe al thee onder in die cafeteria, nie boe in die saal nie. Maar geliefdes, ek wil regtig vir u baie dankie sê, dit was een traumatiese week, maar baie dankie vir allemaal van u, baie honderde sms'e, as jy nou op sms'e reageer, van 4:45 af donderdagochtend, tot 8:30 donderdagochtend, dan gaan dit over u idee gee, hoe geweldig baie WhatsApps was daar, en ons wil regtig vir u baie dankie sê, die Here was vir ons in die besonder genadig. Ek het persoonlik gesien, hoe dat die lewe uit my vrou uitgaan. Dan wil ek toch ook sommer net voorbeding vraag vir Gerard. Gerard, staan jy gogo op toe? Ons wil weet hoe lyk jy, die ons wil weet vir wie bid hulle. Gerard, gaan juist vanmiddag 2:00 vlieg hy en sy vrou af Kaap toe. En om angioblastie, dis nou maar my leke term, om dit te ondergaan. Want Gerard se hartritme is ook van so aard uit, dat hulle dan daar die operasie moet doen. Dit gebeur met baie mense, dat hulle dan daar die senuwees moet brand en allerhande prosedures. Ons weet is ook 'n hoë risiko, Gerard, en dat die mense om jou vir jou 'n drukkie gee, as ons die uitstap, maar nie sommer net huis toe gaan nie. Laat hulle vir jou kom 'n drukkie gee, en vir jou kom sterkte toewens. Ek het net die week besef, ons is 'n verstommende, wonderlike familie van die Here, waarin daar 'n oormaat van liefde en deernis en harmonie is, en daarvoor moet ons aan die Here die erkenning gee. En dan, Erik van Sail, hy lê ook in my kliniek, ek het dit nou eers gistermiddag gehoor, hy het sy been op 2 plekke gebreek, en ek het vir sy vrou gesê, ek sal môre by hom uitkom, maar ek is emosioneel in 'n toestand om gister by hom uit te gekom het nie, maar ek sal vanmiddag by hom uitkom. Maar ek wil regtig vir u baie dankie sê. En dan, u ken ons prediker, Dominee Gerry het vir ons hier oor Desember maand, het Dominee Gerry ook vir ons gehelp, en ek wil regtig dankie sê daarvoor. U weet geliefdes, dis moeilik om weg te gaan uit die gemeente, en die predikers is nie volop nie, maar is so wonderlik as hulle bereid is om te help. So Dominee Gerry gaan vandag en volgende week die FV vir ons dan die woord bedien. Gerry, baie dankie. Dit kon ons nou vir jou as 'n afgetrede man lekker gewees het om maar vanoggend net saam met jou vrou te kon kerk toe gaan of net sommer 'n bietjie by die huis te wees. Maar baie dankie ook daarvoor. Gemeente, baie dankie. Ek wil regtig vir u net sê, die Here is hier, nie omdat hy Ida gered het nie, maar omdat hy bewys het hoeveel liefde, hoeveel deernis daar in julle harte is, hoeveel omgee daar is, en dan sê die woord van die Here, waar daar liefde en deernis is, daar is God die Here. En ek wil ook vir u sê, om deel te kan wees van die kerk van die Here Jesus, en om deel te wees van 'n gemeente, is nie 'n las nie,
wie ook al so sou voel, waar hulle ook al die woord sou luister, wil ek vir u sê, dis 'n verstommende voorreg, want dis 'n spesiale familie met ewigheidswaarde. Hierdie familie gaan nie op aarde uit mekaar uitgebreek word nie, hy gaan voortgesit word, selfs in die hemel. Amen, amen, dankie daarvoor. Ek gaan oorgelaat vir die musici, moet ons jou help sing, broer? Ek weet nie wat jy gaan sing nie, maar kom ons sing. Ja, dankie man. Kom geliefdes, kom ons aan by die Here. Goeiemorgen gemeente, kom ons staan en gaan ons diens begin met ons lofliedere. Ons gaan 3 liedere achter mekaar sing. Die eerste een is 'n nuwe lied met 'n bekende wysie. Leef jou lied, kom leef jou lofsange. Jy sal hoor, is ongelooflike mooie woorde, maar die wysie gaan jy ken, is 'n baie bekende wysie. Tot die nade, kom by die te wees,
om by u te wees. As ek sal staan hier, my God, denk so die nacht, dan weet ek, u help my, u hand ondersteun my, ek wil na by u bly, ek wil na by u bly, want die liefde is meer wat as die lewe. En daarom sal ek u vir altyd prys. My hande ophef om u naam te eer, want u is die oefen die ons lewe, lewe, lewe. Ek sien u, o God, my God, ek dors na u God. Soos land sonder water, wil ek tot die nade, om by u te wees, om by u te wees, om by u te wees. Baie dankie, Dion, baie dankie. Dankie Anton, baie dankie sterkte vir jou. Dankie vir jou. Moet ek daai ene gebruik? Is ek reg? Goeiemôre gemeente. Baie welkom vanmôre in die huis van die Here. Dis my voorreg. Ek het met dominee Anton hoorheen gekom. Hy moet tog nie uitlek laat ek kom preek nie. En nou het hy klaar dat uitlek dat ek volgende Sondag preek. So nou geval niemand volgende Sondag kerk toe kom nie. Maar jy sien die voordeel is daarom, ek het groot respek en waardering vir dominee Anton, want as ek nou vanmorgen gepreek het, volgende Sondag en die Sondag gaan na, sê hulle weer vir dominee Anton, ach, dominee Anton, ons waardeer wie jou preke. So, daar is altyd die voordeel aan verbonde. Gemeente, ek wil regtig ook ons as familie se sterkte aan dominee Anton toewens en sy vrou Ida, dat in ons deel in hulle vreugde dat dit met hulle op hierdie wyse gegaan het soos wat dit gegaan het. Dit kon net sowel 50% ander kant toe gegaan het. Ons dank die Here en ons sien dat dominee Anton oorloop van dankbaarheid en erkenning door die Here, die gewer van alle goeie gawes, die gewer van lewe en dood. So, ons is dankbaar, Anton, saam met jou. Baie sterkte, ek is so bevoorreg dat ek vir jou vanmorgen kan instaan, want hy het al maande terug met my hierdie geleentheid gereel. Dis nie toevallig nie. Hy wat in die noodlot glo, sy lot is die ene nood, daar is nie toeval nie. En die Here het so beskik, want Anton sou in hierdie week nie emosioneel in staat gewees het om een preek te maak. So Anton, ons dink hierdie week aan jou, ons bid vir jou en jou gesin, en besonder vir Ida, want ek dink, jy het ook die voorbereiding nodig, net soos Ida, want dit is terugflitse wat jy kry, wat traumaties is, wat een mens van iemand toewens. So baie sterkte vir jou, Anton. Ek wil so reël gemeente, dat ek onmiddellik begin met een gebed, maar voordat ons voorgaan met gebed, gaan ek vir die geleentheid gee vir stil gebed, en dan sal ek inval met die spontane gebed aan die begin van die eredienst. So kom ons denk in besonder aan jylle leraar, jylle pastorie, aan Ida en sy familie, ek gee vir die geleentheid. Heere, onze Heere, in een oomblik van toewijding en stil word voor u, in stil gebed, belei ons ook, Heere, dat elke skietgebedjie ook die kracht van die Heilige Gees dra. Want as ons intree in gebed, dan werk die Gees van God
en God is almagtig. Maak nie saak wie, waar of wat nie. Dit is die Heilige Gees wat vir ons intree. En daarom dank die Here dat u ook Anton se skietgebedjies verhoor het. En dat hy vir hom gehelp het en dat daar weer lewe gekom het. En dat hy saam met sy gesin en sy familie kan jubel en juig. En hy kan loof en kan dank. Ek wil ons amen sê op elke stil gebed vanmôre. Maar ook Here vir lidmate wat dit vanmôre nodig het. Vir hom wat ook vanmôre die vliegtuig moet haal en moet vlieg. Weet ons Here, dit is nie die gewenste om in sy toestand in 'n vliegtuig te klim nie, maar ons weet Here, U is die bewaarder, U is die beskermer, U is die goeie herder. En bid Here dat U vir hom ook sal onderneem. Dat gee dat daardie delikate operasie ook tot groot sukses sal wees. Dat U die instrumente van die medisyne in die hande sal neem. En dat U vir hom uitkom sal gee en dat hy spoedig terug kan wees. En deel van die gemeenskap van die heiliges kan vorm. Om U naam te loof en te prys en te dank. Want Here, ons kyk terug in hierdie afgelope week. In ons bely, die Here was vir ons goed. 'N pragtige deel is vir ons afgemeet. Baie dankie Here, as ons so terugkyk, dan weet ons maar, U sal ons nie alleen laat nie. Ons kan nie om die draai kyk, en ons weet nie wat vir ons voorlê, maar ons weet Here, met my God aan my sy loop ek 'n bendestorm en spring ek oor 'n muur. Ek is tot alles in staat deur Jesus Christus wat vir my die krag gee. U gee vir ons krag na krisis. U gee vir ons krag na kruis. En daarom weet ons, Here, bly dit altyd Immanuel, die God, die ewige God, die lewende, almagtige God, wat ons nooit begewe en ons nooit verlaat nie. Seën vir ons elkeen, Here, U ken die behoefte in ons hart, U ken die versigtiging in ons hart, U ken ons tekortkoming, U ken die lief en die leed, ook van die gemeente, die liggaam van Christus, wat ons mekaar ook so nodig het, om juist vir mekaar voorbinding te dra, en dat U ons ook om mekaar toevertrou het, om mekaar se welstand te kan verneem en so dan ook vir mekaar as pastoor te kan intree in die priesterlike gawe van die Gees. Ook die tema vir hierdie maand om die gawes van die Gees in jou dade na vore te laat kom, Here, dat ons juis deur ons gebede vir mekaar sal verneem, mekaar by die naam en die sal opdra en vra Here, wees ons genadig. Hou vir ons in die holte van die hand. Beskerm ons, Here, daar is soveel gebede van voorbidding wat die afgelope tyd opgegaan het vir ons land, vir die parlement en vir die koalisie en vir die samensmelting en alles wat daarmee saamgaan, al die politiekery waarvan ons nie eers van bewus is nie, die verskeie agendas, maar ons weet, Here, U is in beheer. U het vir ons as volk so ver gebring tot hiertoe. Ons sal nie een tree waag as U nie saam met ons gaan nie. En soveel gebede wat U verhoor het, dat soos wat ons ook in die konsistorie verneem het en daar ook gesê is en gebid is, Here, dankie ook vir die opening van die parlement in die vorm van 'n gebed om aan die erkenning en die eer te gee, want U is die koning van alle konings, U is die regter van alle regerings, U is die een wat regeer, U is die een wat op die troon sit, U is in beheer. Seën vir ons dan vanmôre so saam rondom die woord. Voed ons met vaste spyse, Here, sodat ons die krummeltjies van die woord kan eet, die saad in ons harte gesaai kan word, dat dit kan groei, ontkiem en kan vrug dra wat by die bekering pas, sodat die vrugte van die Gees meer en meer in ons lewe na vore sal kom. Seën vir ons dan vanmôre onder hierdie tema. Moenie jou hand slaan aan die heilige dinge van God nie. Dit bid ons vanmôre in die naam van Jesus Christus, die leidspan en volleider in die geloof, ons verlosser en ons saligmaker, ons middelaar. Ons weet, Here, dat U vir ons U lewe gegee het, sodat ons ten beste nou en tot in alle ewigheid uit genade kan lewe in Jesus se naam. Amen. Gemeente, ek lees vir u vanmôre uit die 2020 vertaling. U kan maar net so goed volg ook in die 83 vertaling. Ek is so dankbaar. Die ouderling die konsistorie het vanmôre ook uit die
uit die Ou Testament gelees en jy weet, die Ou Testament is maar, soms is het makkeliker om die Ou Testament oor te slaan en te bly na die Nuwe Testament. In ons opleiding was die Hebreeus vir my ook baie moeiliker as die Grieks. Is makkeliker om oor te slaan na die Grieks as die Hebreeus, van die Hebreeus lees van regs na links en die Grieks lees soos wat ons lees van links na regs. So dis baie makkeliker, spring Nuwe Testament toe. En toch weet jy, is die Ou Testament deel van die kanon. Dis die deel van woord van God. En het een kronieke dan vanmorgen ook vir ons elkeen een boodskap uit die Ou Testament, dat ons het sal lees, ons eie sal maak, en dat ons het sal eerbiedig as die heilige woord van God. Want as jy soos voor in die Bybel oopslaan, dan sal jy staan, hierdie is die heilige algemene boek van die Here, die woord van God. Kom ons eer dit vanmorgen, in die skriflesing vanmorgen, 1 Kronieke 13, en dan ook hoofstuk 15, en dan verder nog so 'n versie of wat net by. Dis twee gedeeltes, 1 Kronieke 13 van, vertel vir ons van dit wat goed bedoel is, maar wat nie reg is, wat buiten God se wil is. Ek en jy bedoel dit baie keer goed, maar dan kom die kontras in hoofstuk 15, dat ons nie altyd wil doen wat God wil hê, wat ons wil doen nie, en dit is om die regte ding te doen. En daar sit een manier, dis nie grys nie, dis of wit of swart. Ons is nie lou nie. Ons is of koud, of ons is warm. Ons is of gehoorsaam, of ons is ongehoorsaam. Kom ons kyk na Issas se geskiedenis, wat die ark probeer keer, en die toorn van God op hom haal, deurdat hy in sy spore dood neerslaan. 1 Kronieke 13, kom ons lees dan net terwille van die tyd, dit gaan oor die tema hier in hoofstuk 13, die verskuiwing van die ark. Nou weet ons, die ark was heilig, want dit het die allerheiligste teenwoordigheid van God verteenwoordig, en niemand mag aan die ark sy hande geslaan het nie, en dan lees ons vers 7. Hulle het die ark van God op 'n nuwe wa van Abinadab sy huis af vervoer, en Issa en Achlo, dit is nou sy seuns, het die wa begelei, vers 10. Die toorn van die Here het teen Issa ontbrand, en hy het hom getref, omdat hy sy hand na die ark uitgesteek het. Want die ark was besig, dit het volgens Issa, gelyk of die ark van die wa wat die osse getrek het, wou afval, en hy wou dit keer. En die Here tref hom met die dood. En dan vers 15. Wat moes eintlik gedoen gewees het? Hoofstuk 15 vers 2. Toe sê Dawid, niemand mag die ark van God dra nie, behalwe die leviete, nie Abinadab se seuns, behalwe die leviete, want dit is hulle wat deur die Here uitgekies is om die ark van die Here te dra en hom vir altyd te dien. Vers 11. Dawid het vir hulle gesê, julle is die familiehoofde van die leviete, heilig julle self, julle en julle stamgenote, en neem die ark van die Here, die God van Israel, boontoe na die plek wat ek daarvoor gereed gemaak het. Want die eerste keer was dit nie juis wat julle gedoen het nie. Die Here, ons God, het ons uit mekaar geslaan, omdat ons hom nie geraadpleeg het, soos dit hoort nie. En dan vers 15, die leviete het toe die ark van God met die draaghoute op die skouers gedra, soos wat Moses in ooreenstemming met die woord van die Here opdrag gegee het. En dan vers 26, wat eintlik alles saamvat, terwyl God die leviete wat die verbondsark van die Here dra gehelp het, het hulle 7 bulle en 7 ramme geoffer. U hoor die ritueel. Jy hoor die voorskrifte van die wet van die leviete. Die hele boek Leviticus is, om vir iemand die leviete voor te lees, is die boek van die wette. Nou die leviete was afgesonder om hierdie wetticisme, letter en jota en titel, chronologies na te volg, omdat hulle afgesonder is, omdat hulle die wet van Moses bestudeer het
en dit geken het. En nou lees ons wat gebeur. Ons thema vanmorgen, moenie jou hand slaan aan die heilige dinge van God nie. Ek voel half skeef, is ek reg? Skeef getrek. So, ja, dit voel een bietjie beter. Ons lees in die voorafgaande die gedeeltes, David word koning, en die eerste ding wat David doen, is om die Jerusalem, die regering, die setel van sy regering te maak. En daarom, die eerste ding wat hy doen, is om die ark, na 70 jaar, wat in Abinadab sy huis gestaan het, te gaan haal en terug te bring in die tent, wat David speciaal in Jerusalem daarvoor gereed gemaakt het. Want God moest weer woon in die midde van sy volk, en dit was dan juist by die geleentheid dat Issa aan die ark geraak het. Taboe, buite orde, onwettig, nie in, nie, dit strook nie met die voorskrifte van die wet van die Here. Die osse wat voor die ark of wat voor die ossewa uitgetrek is, het nieuwe wa wat gebouw is specifiek om die ark te vervoer, en die osse deur Israëlieten ingespan het gestruikel, en dit het gelijk alsof dit van die wa wou val, en Issa bedoel dit goed en hy keer dit met sy hand. Een goed bedoelde daad, wat hy met sy lewe voorboed, en God tref hom oor hierdie, kom ons noem het maar, vergrype van hom, soos 2 Samuel 6 dit beskryf. En die Bybel is baie duidelik daaroor, geliefdes, is as die skielike dood, was die direkte gevolg daarvan, dat hy dit gewaag het, om aan die ark te raak, om sy hand aan die heilige dinge van God te slaan. En onmiddellik sê ek en jy in vandag, in die 20ste eeuw, maar, joh, dit werk ons nie meer so. Ons leef daarom ons nou in 'n moderne wereld. Ek meen, kom ons vat 'n bietjie kortpad. Moderniseer daarom net so bietjie die dinge. Ons leef nie meer in die Oud Testament, die tevens, die boek van de Vite sê, die vet van vlees mag jy nie eers eet nie, want dit moet geoffer word as op die altaar as die beste deel vir God. Nou, wat van een boerebraaivlees praat jy dan nou? Maar, onmiddellik is ons reaksie. Wat kan so erg wees? Is dit nie een bietjie een verregaande nie? Is dit nie bietjie uit verbandheid nie? Is hy dit toch net goed bedoel, hy het geen bybedoelings gehad. Die osse struikel en die ark kan van die wa afval. En hy wil dit maar net probeer verhoed. Waarom is sy goed bedoelde daad tot sy dood lei? Waarom het die Here vir Issa daar by die ark getref? En ek en jy sal het net verstaan as ons begryp dat daar achter hierdie onskynlike, onskuldige gebaar van Issa veel meer verborge is as dit wat ek en jy sommer net so oppervlakkig lees en tussen die lyne verstaan. Wat was die groot sonde van Issa gewees? Kom ons lees vers 7. Hulle het die ark van God op een nieuwe wa van Abinadab sy huis af vervoer, en Issa en Achio het die wa begelei. Die 83 vertaling sê hulle die wa sommer gedryf, hulle het sommer op die wa geklim en hulle die osse aangevoer. So handel hulle aanvanklik.
En dan lees ons hoofstuk 15 vers 2. Toe sê Dawid, niemand mag die ark van God dra nie, behalwe die leviete, want dit is hulle wat deur die Here uitgekies is om die ark van die Here te dra en hom vir altyd te dien. Jy sien die lig begin deurkom. Nog meer. Daar word verder gesê in hoofstuk 13 van hoofstuk in vers 13 van hoofstuk 15. Want die eerste keer was dit nie juis dit wat julle gedoen het nie. Sê Dawid vir die volk. Die Here ons God het ons uit mekaar geslaan omdat ons hom nie geraadpleeg het soos dit hoort. Miskien herinner ons dalk het lei 'n klokkie iets van die parlementsopening by wyse van gebed wat vir 30 jaar nie meer gedoen was. En ons volk lê en bloei. Die Here het vir ons uit mekaar uitgeslaan. En die Here het ons gebede verhoor en ons belydenis. Die priesters en die leviete gehoorsaam die bevel van die Here in vers 15. Die leviete het toe die ark van God met die draaghoute op hulle skouers gedra, soos wat Moses in ooreenstemming met die woord van die Here opdrag gegee het. As hulle dit van die begin af gedoen het en God se woord geraadpleeg het en aan God se woord geluister het, dan sou hulle geweet het dat Numeri 4 vers 4 sê, dit sal die dienswerk van die seuns van Kehat wees by die tent van samekoms om die ark te dra. Baie duidelik by name. Met ander woorde uit Levi se seuns word net die seuns van Kehat afgesonder om die heilige dinge van God te hanteer en dit met die grootste eerbied, so heilig was dit, dat hulle onder geen omstandighede daaraan moes raak. Maar Dawid en sy volgelinge pas dit so 'n bietjie aan. Net so 'n klein wysigingkie. Nee wat, kom ons bou sommer 'n nuwe wa, en ons sit Abinadab se twee seuns op die wa, en hulle dryf sommer die wa, en hulle voer sommer die osse aan, en ek dink dit is eerbiedig genoeg. Maar dis ongehoorsaamheid in die oë van die Here. Ongehoorsaamheid aan die duidelike voorskrifte van God. Want jy weet, ongehoorsaamheid gemeente dra in hom die kiem van die dood. En dit was hierdie sonde waardeur Adam en Eva die ganse menslike geslag in ellende gedompel het. Toe hulle die blame game begin speel. Met ander woorde, enige ongehoorsaamheid aan die duidelike voorskrifte van God is vandag in 2024 ongehoorsaamheid aan die woord van die Here. Paulus se jong student Timoteus skryf in 2 Timoteus 3 vers 16, die hele skrif is deur God geïnspireer en het groot waarde om wat te doen? Om in die waarheid te onderrig, om dwaling te bestry, om verkeerdhede reg te stel en om 'n regte lewenswyse te kweek, om konstant konsekwent God se woord as riglyn, as lig vir jou pad, lamp vir jou voet te wees. En jy weet wat gebeur as jy daai lampie mos neersit, daai olielamp, en jy begin jou eie pad loop. Jy gaan verdwaal. Dit gaan donker word. En jy kan jou in die ewige duisternis bevind en jy gaan nog seer kry ook. Die pad na die beloofde land, broeder en suster, is net die een van nougesette, konsekwente gehoorsaamheid. Selfs Moses moes dit aan die einde van sy lewe uitvind. Is as hy dood, moes dan juis die redding van Dawid en sy volk bewerk, deurdat hulle betyds leer verstaan watter vreeslike sonde ongehoorsaamheid in die oë van die Here is. Kan ek en jy dit vanmôre durf verkeerd verstaan?
Kan ons dit vanmôre mis? Ons mag dit nie vanmôre mislees nie, broeder en suster. Geen misverstand nie. Israel het gesterwe sodat die hele volk van die Here hom weer kan dien en vrees met 'n ootmoedige sonde besef. 70 jaar lank het die ark in die huis van Abinadab met Issa en Ahio gestaan. Toe hierdie twee seuns tot hulle verstand gekom het, was dit maar daar. Dit was deur van die meublement. Hulle het daarmee groot geword. Soos 'n meubelstuk in die huis. En geleidelik met verdrag na gelang van tyd het hulle vergeet dat dit staan vir die teenwoordigheid van die Heilige God in die midde van sy volk. Verskoning. En so met 'n hart sonder eerbied het Israel dan gemeen dat hy sonder sy hand aan die ark kan slaan. Geen mens kon dit waag om sy hand aan die heilige dinge van God te slaan nie. Sonder dat ons lees in vers 26 dat die bloed van 'n offergawe van 'n dier gevloei het. Daar was iets 'n ritueel, terwyl God die leviete wat die verbondsark van die Here dra gehelp het, het hulle 7 bulle en 7 ramme geoffer. Daar was 'n voorskot. Hulle moes daarby hou. En daarom die poging om die ark te vervoer, doen hulle dan ook. By die ooreenkoms is dit weer gedoen in vers 26. God is heilig. En sy heilige dinge, gemeente, sy woord, sy voorskrifte, sy kerk, sy sakramente, moet met groot respek en heiligheid en waardering en eerbied gehanteer word. En daarom sê die formulier, voordat jy jou hand uitsteek na die brood en die wyn, moet jy eers gaan nadink oor jou sondes van gedagtes, woorde en dade en jou hieroor voor God verootmoedig. Alvorens jy 'n oordeel oor jouself bring. Spreek woordelik dan Issa. Soos Issa lank gelede is daar steeds mense wat oneerbiedige hande uitsteek na die heilige dinge van die Here. En daarom, wie kan dit waag? Sonder ootmoed, sonder 'n sondebelydenis, sonder 'n selfondersoek. Gedenk dan vanmôre vir Issa, broeder en suster, want met 'n hart sonder eerbied het hy die dinge van God, die heilige dinge aangeraak, en so geleidelik gewoond geraak, want hulle het daarmee groot geword. Die tradisies in die kerk is maar deel van wat ons aangewoond is. Die vierde gebod, Sondags ontheiliging, Eksodus 20, sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou, vers 11, van Eksodus 20, want op die 7de dag het hy gerus, en daarom het die Here dit as 'n gereelde rusdag ingestel en dit geheilig. Sorg dat jy dit heilig hou, sê die Here. Dan dien die teregstelling van Issa by die ark vir ons 'n waarskuwing vandag, broeder en suster. Behou ten alle koste 'n heilige, eerbiedige gesindheid
teenoor die dinge van God, want hy het dit self heilig verklaar. Wie hom op die plaas, of by die werk, of in die huis, op die sport, nie ken nie, sal hom met die kerk ook nie herken nie. Weet dan, geleidelik so met verdrag, het Issa begin vergeet, dat die ark gestaan het vir die teenwoordigheid van God in die midde van sy volk. Ek het nou my aan die apostoliese geloofsbelydenis. Ek glo aan 'n heilige, algemene, christelike kerk. Die gemeenskap van die heiliges. God het dit so verklaar. Gaan lees die Heidelbergse katekismus. Issa sê vanmôre vir jou en vir my, back to basics. Reset net vir 'n oomblik jou geloof. Terug na die tekenbord toe. Terug na die woord. Lees die woord, bestudeer dit, memoriseer dit, sodat jy vir jouself of kan ander kan sê, maar daar staan geskrywe, moenie jou hand slaan aan die heilige dinge van God nie. Hebreërs 4 vers 12 sê, wees heilig, want ek is heilig. En Hebreërs 12 vers 4 sê weer, die woord is soos 'n tweesnydende swaard, wat skeiding maak tussen siel en gees en gewrigte en murg. Dit beoordeel die bedoelings en die gedagtes van die hart. Daar is niks in die skepping wat vir God onsigbaar is nie. Alles lê oop en bloot voor sy oë. Aan hom moet ons rekenskap gee, sê Hebreërs 4 vers 12. Hebreërs 12 vers 4. Maar vers 4 vers 12 sê, wees heilig, want ek is heilig. Interessant dan, om te lees, dat toe die Jode die ark van die Filistyne terug ontvang het, wou nie so uittyds wees om maar weer die wiel uit te vind nie. Nee wat, die wereld gaan daar mos vooruit, ons kan nie ouderwets wees nie, die wiel is mos nou klaar uitgevind, en daarin word die ark sommer net op 'n wa met osse gelaai, en eintlik moes dit te voet, want maar net 'n 2 dag reis was, te voet, die leviete op stokke gedra word. Met ander woorde gemeente, ek begin eindig, om beginsels prys te gee, net omdat jy bang is dat jy aanstoot gee, is geen denkbeeldige gevaar vir die kinders van God. Jy moet standpunt inneem. Hoeveel sonde op sonde het jy al op jou eie ossewa-ark gelaai? Sondes van gedagtes, woorde en dade, en sondes van versuim, om gehoorsaam te wees, wat God vir jou sê. En daarom word Issa by die ark en voor die aangesig van die God, van God noodlottig getref. Die toorn van God ontvlam, omdat hy dit heilig verklaar het. Ek sluit af. Dank God vanmôre in Jesus Christus. Hy, die sondelose, heilige Seun van God, het sy hande aan die vloekhout laat vasslaan, broeder en suster, sodat ek en jy verlos
sodat ons losgemaak kan word van dit wat ons nie verdien nie, om geheiligdes in Christus te wees. Die kerk, 'n heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges. God het jou heilig verklaar in die samekoms van die gemeente, in die familie, soos wat Dominee Anton vanmorgen gesê het. Want Hebreërs 4 vers 12 sê, wees heilig, want ek is heilig. En daarom is heiligmaking volgens julle thema ook dan hierdie maand die gawes van die Gees. Want as 'n boom nie groei nie, is hy dood. As jy nie geestelik groei nie, as jy nie toeneem in geestelike heiligmaking nie, is jy dood. Ja, lewendig dood. En dit is ons grootste gevaar, broeder en suster. Neem geestelike inventaris. Doen self ondersoek. Wees heilig, want ek is heilig. Moenie jou hand slaan in die heilige dinge van God nie. Al is ons nie vanmôre dood nie, kan ons lewendig dood wees vir God. Dood goeie mense, kerkmense, ne? Maar toch goed dood vir God en sy koninkryk. Gaan jy arrive alive in die nuwe Jerusalem? Of gaan jou wettelose, onskriftuurlike handelinge en optredes, hoe goed ook al bedoel, wat ook al jou bona fide bedoelings mag wees, broeder en suster, kan jy langs jou lewenspad sneuvel, hoe goed bedoel ook al, en kan jy lewendig dood wees op hierdie aarde. Heidelbergse katechisme sê, groei en neem toe in heiligmaking. Sodat jy nie lewendig besig is om dood te gaan nie, omdat jy geleidelik God se heilige dinge onteer met jou sonde bevlekte hande, wat die lewe van sy kosbare seun se bloed gekos het. Want heilig, heilig, heilig is die Here van die leerskare. Lied 169. Heilig, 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 Heer God almagtig, groot is die troon, U is steeds met lof omring. Heilig, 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 liefderyk genadig, U troon steeds met lig en lof omring. Heilig, Heerser vir ewig, groot is U naam, U is die Vader, Seun en Gees, grote God, ons eer U met die skepping, want in liefde God regverdig is. Heilig is die Here, so weldadig. Groot is U guns, want U buig U tot ons neer, heilig, magtig en genadig. U was en is en sal vir altyd wees. Ek is. God verander nooit nie. Moenie jou agenda verander en God se woord probeer buig om by jou agenda te pas. Amen. Here, dankie dat U vanmôre vir ons tot stilstand gebring het om geestelike inventaris te hou, om geestelike voorraadopname te maak, sodat ons nie dalk vanmôre lewendig dood hier in die kerk sit nie, want ons volg ons eie agenda, ons maak ons eie reëls, ons pas alles aan, ons moderniseer alles, terwyl U voorskrifte, Ou Testament of te nie, duidelike voorskrifte het, en daarmee saam die Nuwe Testament.
Dankie vir die Seun Jesus Christus. Die Heilige van God wat neergedaal het na die aarde toe en helse smart en lyding en pyn moes verduur deur sy heilige hande aan 'n vloekhout te laat vasspyker sodat ons bevlekte hande losgemaak kan word, verlos kan word, sodat ons as vrygemaakte sondaars elke dag uit dankbaarheid kan lewe. Vergewe ons sonde, Here, van gedagtes, woorde en dade. Vergewe ons sondes van versuim, waar ons versuim om u wil en u doel in ons lewens te raadpleeg. En daarom, Here, gee dat ons eers met u sal praat oor dinge, voordat ons met mense oor God praat. Voordat ons met mense oor God praat, laat ons eers met God oor daardie mense praat. Dat ons u eers sal raadpleeg. Dat u die stuurwiel van ons lewe sal word en nie die spaarwiel, 'n noodwiel nie. Help vir ons, Here, om pligsgetrou wetties u woord te eerbiedig as die heilige algemene woord van God. U besondere gawe gegee aan die kerk dat ons ons lewens daarvolgens kan heilig. In Jesus se naam. Amen. Kom ons dien die Here met ons offergawes. Baie dankie gemeente, en laat my vir 'n oomblik dink aan my hervormde kollega wat ek gehad het by die Bybelgenootskap en een sonderdag toe bekeer ek en hy gaan help toe uit by Bakkie Wesgemeente daar aan die kant Kimberley en die kansel is redelik hoog en nou die hervormde kerkse liturgie is baie anderster as die NG kerkse liturgie en toe die diakens nou die kollekte opneem en die voorkom staan, toe weet hy nou nie wat, toe roep hy iemand wat lyk soos die leier diaken en hy sê, jong wat nou? Die diaken sê, dominee, jy moet dankie sê, is die gemeente, baie, baie dankie vir die kollekte. Ons waardeer het. En toe het hulle so gelag, hulle het my huis toe gegaan. Gemeente, kom ons sluit af met lied 159, al drie die verse. God is hier teenwoordig, want vers 1 sê, heilig is die Here. Vers 3, engele sing heilig, heilig is die Here. Uit die allerhoogste sfere, uit die stof klink ons lof. Here God van vrede, hoor ook ons gebede.
Gottes hier den Wunder, lad uns für den Gnade, ihr war uns vor Opfer Gnade. Gottes hier den Wunder, heilig ist die Ehre, bei uns Gottes. Baie dankie ook vir jou wat vanmôre vir ons so pragtig luister gee aan die erediens. Groot waardering. Gemeente, ontvang dan nou die seën van die Here. En gaan dien hom dan in sy heiligdom. Omdat jy heilig is. Mag die Here jou seën en jou beskerm. Mag die Here sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Mag die Here sy aangesig na jou toe oplig en aan jou vrede gee. Sê die 2020 vertaling van Numeri 6. Amen.